van my kant af, wat 'n voorreg om weer saam met jou te kuier. Die tweede in die reeks, oor die terugslag van die lewe, so ons gaan maar net aan met dit wat elkeen van ons so gereeld mee gekonfronteer word, mee te doen kry. Dit is terugslag, gereelde terugslag. Ons het vir mekaar gesê, dat is vir almal. Hier is niemand wat hier sit, niemand wat luister, wat uitgesluit is van terugslaan. Dit is die een ding wat allemaal van ons gereeld tref. Ons het vir mekaar gesê, dat as jy kyk na die vertaling, na die synonieme van terugslag, dan is een van die vertalings en een van die synonieme van terugslag is ritereer, en dit is om in trirat te gaan, precies wat die woord sê, terugslag, dit vat jou terug, dit is bezig om jou achtertoe te vat, jy ritereer, of, een van die ander woorde wat ons nou gekyk het, is die woord hitch, hitch, dis een hobbel in die pad, dis een kronkel in die pad, dis een stijl opdraand wat vir jou skielik voorlee, maar dit is nie rede om terug te gaan nie, dit is nie rede om te ritereer nie, Dit is met volharding en met wilskrag, wat jy die terugslag gaan vat, saam met God, en jy gaan oor dit, en jy gaan deur dit, saam met hom, vir 'n beter ander kant, vir 'n beter ander kant. Hoe gebruik God 'n terugslag? Paulus skryf het so mooi, ek bedoel, daar is net nie vir my 'n beter verduideliking of 'n mooier verduideliking as wat Paulus te skryf aan die gemeente in die Romeine nie. Hy skryf baie eenvoudig, hy sê, swaar kry, kweek volharding, en volharding kweek egtheid van geloof, en egtheid van geloof kweek hoop. En hier is die einddoel van elke een van ons lewe. Elke een. Is dat ons, as gelowiges, kinders van die Here, dat ons lewens 'n storie van hoop sal wees vir ander mense. Dat ons lewens 'n getuienis sal wees van hoop, van God se getrouheid en God se goedheid, ten spyte van, as jy terugkyk in jou lewe, baie terugslaa, baie hobbels in die pad, baie opdraandes, maar waar begin hoop? Kom ons gaan terug, Paulus, help ons. Swaar kry, terugsla. Die Engelse het 'n vreeslike mooi woord daarvoor, adversities. Terugsla en swaar kry, leer ons volharding. Dit vat ons na egtheid van geloof toe en dit vat ons uiteindelik na hoop toe. So, en dit is vir elke gelowige die pad wat jy gaan stap. So moet nooit verras wees, as daar terugsla oor jou pad kom nie. Moet nooit sê, wat 'n verrassing. Hier kom 'n terugslag. Ek het gedog my lewe van 0 tot 80 gaan sonder terugsla wees. Nee. Dit gaan nie. Die duivel aan die ander kant. Hoe gebruik hy 'n terugslag? Hy maak jou moedeloos. Hy kom steel jou energie. Jy gaan sit op 'n hoopie, kry jouself vreeslik jammer, jy word hierdie slagoffer van omstandighede. Jy besluit, ag nee, 'n tree vorentoe nie. Jy word bang, jy word vol vrees, jy word moedeloos, jy word hooploos. Jy gaan sit of jy ritereer, jy gaan in trirat. Dis presies wat die duivel wil hê. Dis presies sy plan. Terwyl God vir jou sê, vorentoe, saam met my. Weet jy, as het nodig is, as jy nie meer 'n tree kan gee nie, ek sal jou dra, ek sal jou Abba, dis hoekom ek jou Abba Vader is, maar kom net saam met my vorentoe. Jy gaan nie ritereer nie, jy gaan nie in trirat gaan nie. Ons het die voorbeeld gebruik van Moses verlede week. Arme Moses, man van 80, wat die volk moet uitlei uit Egypte uit, na die wonderlike beloofde land toe. Al wat die volk doen, is hulle klaar. Hulle staan voor 'n see, en toe hulle terugkijk, sien hulle, hier kom die Egiptenaars vir ons. Wat sê hulle vir Moses? Moses, ons moes eintlik in Egipte geblei het. Vat ons terug Egipte toe. Vat ons terug. En Moses sê, nee, vorentoe, saam met die Here. Die Here sal 'n pad maak deur die see, en dis wat hy doen. God maak 'n pad deur die see,
as jy terugslaag saam met hom hanteer. En toe staan die water nie. Moses, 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 vat ons terug Egypte toe. Nee, God sal water uit 'n rots uitgee as hy moet. Ons is honger, daar is nie kos nie. Nou God sal manna en kwartel stuur. Gaan net saam met hom vorentoe, hy sal voorsien. Maklik? Nee. Vra dit dapperheid. Vra dit waagmoed, baie. Vra dit risiko's. Om God te vertrou, blindelings, spronge te maak in die donker, ja, want dis wat vertroue is, dis wat geloof is. Nehemia sien die muur van Jerusalem in puin. O, hy is so opgewonde. Geef Nehemia 'n muur wat onderste bo lê en hy sê, hier's 'n geleentheid, hier's 'n geleentheid. Kom, ons pak het aan. Daar spring 'n man uit met die naam Sanballat. Jees, dis die lelikste naam ever, asseblief. As jy vir jou kind 'n Bybelse naam enig wil geef, skiep daar een, oké. Okay. Los Sanballat, oké. Okay. Maar in elk geval, Sanballat spring uit. En wat doen hy? Hy veroorsaak 'n terugslag. Hy's negatief, hy's lelik, hy probeer hulle bang maak, hy probeer hulle moedeloos maak. Jees, maar die verhaal van Nehemia is net vir my ongelooflik. Die ouens wat die boumateriaal aandra, dra dit met die een hand aan en die ander hand het hulle wapen. Maar ons sal hierdie muur bou. Die bouwers, wat al twee hande nodig het, dra die swaard om die heupe. Ons sal nie ophou bou nie. Ons sal nie. Die gevaar kan kom. Die terugslag kan kom. Ons sal nie teruggaan nie. Ons sal nie teruggaan nie. Ons sal vorentoe gaan. Maar julle, as dit kom by terugslag, ek sê weer, dis nie maklik nie. Dan moet jy een ding weet. En dis 'n aanhaling wat ek verlede week vir jou gegee het en ek gee hom graag weer vir jou. Whenever you make a commitment to the Lord, be prepared to face the enemy's unrelenting attempt to set you back. Dis 'n gegewe. As God jou roep vir iets, as God iets kom stir in jou hart, en hy sê vir jou vorentoe, moet jy weet, en hierdie woorde is vir my so mooi, the enemy's unrelenting attempt to set you back, aanhoudende, voortdurende pogings, om jou te laat retireer, om jou te laat teruggaan, want God se werk moet net nie gedoen word nie, God se werk in jou lewe moet net nie gedoen word nie. Hoeveel van julle sit hier, en ervaar terugslaap die oomblik in jou lewe? Hartseer, pyn, hoekoms, waaroms, verwardheid, onsekerheid, baie van ons. En as het nie vandag gesien, sê dalk môre, of volgende week, of volgende maand. Maar dis die lewe. Dis die lewe. 'N baie belangrike beginsel, wat ek vanaand met jou wil deel, het ek geleer, persoonlik geleer, by Agab, uit die verhaal van Agab, wat jy lees in 1 Konings 20. 1 Konings 20. In daardie tyd in die geskiedenis, gebeur 'n baie groot terugslag met die volk. Groot, hierdie is mega. Hierdie is nou 'n mega terugslag. Die koning van Aram trek op teen koning Agab. Maar die koning van Aram maak baie seker, dis nie sommer net 'n gewone terugslag hier nie. Dis nie sommer net 'n gewone oorlog nie. Kom, ek lees dit vir jou. 1 Konings 20 vers 1, daar staan die koning van Aram het sy hele leer laat by mekaar kom. Daar was 32 konings by hom met ruitery en strydwaans. Hy trek nog 32 ander konings in, saam met hulle magte, en saam met hulle strydwaans, en saam met hulle perde, en saam met hulle wapens. So dit is die koning van Aram en nog 32 konings teen Agab. Praat van 'n terugslag. En wie wat die boodskap wat hy vir Agab stuur, die koning van Aram? Ewe verwaan. Hy sê vir hom, luister, ek soek jou mooiste vrouens. Daai tyd het jy te loops vrouens, wil ek nie mooi wees nie, maar in elk geval. Ek soek jou mooiste vrouens, jou mooiste kinders, en al jou goud en jou silwer. Daar's hy, ek soek het. Stuur het vir my, bring het vir my. En Agab sê, is reg. Ek sal dit doen. Ek gaan die mooiste vrouens kies, ek gaan die mooiste kinders kies, en ek gaan die goud vat en die silwer vat en ek gaan dit vir jou bring. Want enigiets behalwe om jou en 32 ander konings en hulle leermagte te moet trotseer. Volgende dag,
Toe kom hier die koning van Aram weer bij Agab. En hij zei van hom, nee, wacht. Ik het anders besluit. Vergeet die goud, die zilver, die mooie vrouwen en die mooie kinders. Ik stuur sommer mijn mensen naar jou toe. Hulle sal al die huise deurgaan. Hulle sal al die geboue en die goeders deurgaan. Hulle sal besluit wat ons wil hê. So hulle gaan nou alles vat. En dis daar wat koning Agab die streep trek. En hy sê, nee. Nee. Oehoe. Daar wacht 32 konings. Sy soldaten vir jou, Agab. En Agab sê, ek trek die streep. Nee. Mense, dit vat guts. Dit vat waagmoed. Dit is risiko. Om God op so'n vlak en diepte met jou leven te vertrouwen, en jou omstandighede te vertrouwen, en jou pad voorentoe te vertrouwen, dat jy daar streep trek en sê, ek sal nie sit nie, ek sal nie teruggaan nie, nee. Voorentoe. Ek weet nie hoe nie, moet nie denk, Agab het in die plan nie. Ek weet nie hoe nie. En dan in 1 Konings 20 vers 13 gaan hierdie verhaal aan. Een profeet het echter bij koning Agab van Israël gekomen en gesê, so sê die Heere, so dis nou so goed die Heere praat nou met hom deur die profeet, so sê die Heere, sien jy daar die groot menigte? As ek nou Agab was, nee, het ek nou vir die profeet gesê, lyk ek vir jou blind. Ek sien hier die skare, ek sien hier die honderde duisende, ja, ek kan hulle nie mis nie, maar die profeet vraag hom goed, sien jy daar die groot menigte? Hoor wat sê die Heere van hom? Ek gee hulle vandag in jou mag oor. Wow. Wat? Koning van Aram, 32 ander konings, hulle volle leermagte, teen Agab in sy leer, en God kom, en sê van, omdat jy die streep getrek het, omdat jy gesê het nie, tree agter toe nie. Maar voor en toe saam met God, ek vertrouw God, ek waag, risiko. Kom God en hy kom gryp in en hy sê, jy gaan daai menigte verslaan. Agab is verslae. Of dat ons baie keer verslae as die Heere vir ons uitkomst bring. Ons is baie keer verras. Sê altyd, oh, wow, die Heere is getrouw. Ja, hy is. Altyd. Hy is elke dag getrouw. Dat is nooit een dag wat hy nie getrouw is. Dat is nooit een dag wat hy nie betrouwbaar is nie. Nooit. Altyd. Maar oké, okay, hier ontdek Agab dit, maar hoor. Vers 14. Agab vra toe. Hy is toe nou gewone mens soos ek en jy. Agab vra. Deur wie gaan die Heere dit doen? Profeet, help net wie jy. Ek wil net hierdie mooi verstaan. Ek koekeloer en ek sien daai op vreselike baie mense. Deur wie gaan die Heere dit doen? Hier kom die antwoord. Die profeet sê, so sê die Heere, deur die jong soldate van die distrikshoofde. O, die jong soldate. Ok, Agab vra toe. Nog een vraag. Wie moet die geveg aanknoop? Wat Agab eintlik hier hoop, is dat hy gaan sê, weet jy, jou oom. Weet jy, generaal van Tonder sal dit vir jou doen. Sorg dat jy agter is. Hier is die antwoord. Die profeet antwoord. Baie ordentlike profeet. Baie goed groot gemaak. Baie goeie maniere. Hy sê nie vir hom jy nie. Dis 'n koning met wie hy praat. Hy sê vir hom u. Nou ek wil nou vanaand vir jou sê. In tye van terugslaan. U gaan moet besluit. U. Of u wil vorentoe en of u wil retireer, of u God gaan vertrouw,
gaan waag, gaan risiko's neem, om vat op sy woord, en of u gaan bly sit, en of u gaan achteruit beweeg en retireer. Niemand kan jou leven namens jou lei nie. Niemand kan jou keuses namens jou maak nie. Behalwe u self. Jy, as ek so ongeskik mag wees. Vanaand kom die Heere om vir jou te sê, dis jou verantwoordelikheid, dis jou verantwoordelikheid, dis jou verantwoordelikheid. Maak die besluit, besluit of jy my vertrou of nie. Besluit of jy slagoffer gaan wees. En of jy die besluit gaan neem, die keuse gaan maak, my gaan vertrou en saam met my vorentoe gaan. Jy sien, die baie bekende geestelike leier in Amerika, ek het soveel respect vir die man, Craig Rochelle, die hoof van Life Church, hy sê die volgende, God will finish it, but you have to start it. God will finish it, but you have to start it. Dit gaan nie jou oom wees nie, dit gaan nie jou tannie wees nie, dit gaan nie jou neef of jou niggie of jou vriend of jou vriendin of jou pa of jou ma of jou huweliksmaat wees nie, dis jy. Dis jy wat die besluit gaan moet neem. Dis jy wat op jou knieë voor God gaan moet gaan. En die Heere gaan vir jou moet wys. En jy gaan die Heere moet vertrou en daar gaat jy en God vorentoe. In die donker. Vertrou hom om jou deur terugslag te vat na oorwinning toe. Na sy plan vir jou leven toe. Kom ek vat jou nou baie bekende jongman in die Bybel. Baie, baie bekend. Ek bedoel, daar word so baie oor hom gepraat. Vanavond is gelukkig nou weer bykie van een ander, bykie van een nieuwe context, wat ons oor hom gesels. 17-jarige tiener, wat jy van lees in Genesis, met die naam Josef. Kop, sy kop het uitgestaan, boor die ander kop en skouers, hy was een lang lat gewees, en hy was die jongste van sy baie broers, en sy pa se oogappeltjie. Pa het hom so bykie voorgetrek, so hy was nie baie gewild by sy broers nie. Josef se verhaal begin met wat? Drome, goddelike drome vir sy lewe. God geef hom drome oor sy lewe. En sy broers trek weg, hulle moet die vee in 'n droog in die omgewing, en hulle moet die vee vat na daar waar daar nou weiding is, en daar waar daar water is, en daar gaan al die broers, en Josef bly agter by papi. En toe kom hy na een stadium wat papi nou kos stuur vir die broers, en hier gaan Josef nou met die kos. En so op 'n afstand sien hy, daar is my broer. En Josef is verskriklik opgewonde om hulle te sien. Dis sy broers, dis sy vlees en bloed. Dis die mense vir wie hy lief is. Dis die mense die naaste aan hom, sy familie. Hulle is nie so opgewonde om hom te sien. Die plannetjies wat hulle maak, is moord. Maak hom dood. God dank vir die een broer wat ingryp en sê nee. Kom ons rand hom net aan. Kom ons maak hom seer en ons gooi hom in 'n put. So hy loop van vas in 'n ontnugtering. Ek is bly om my broers te sien. Ek wil hulle hak. Ek wil hulle sê, hallo, hoe gaan dit? Ek het julle so gemis. Die volgende oomblik. Word hy geslaan. Word gesmyt liefdeloos. Genadeloos in 'n droë put. God dank in 'n droë put. Anders het hy nog versuip ook. Daar sit hy onder in die put. Nêrens in die Bybel lees ons sy gedagtes nie, maar jy kan dink. Wat het hy gedink? O, dit is nogal 'n terugslag. Nie heeltemal wat ek beplan het nie, nie heeltemal wat ek in gedagte gehad het toe ek die kos vir my broers gebring het nie. En wreedaardig staan hulle hierbo en kry lekker oor wat hulle aan hulle jongste broer gedoen het. Hier sien hulle op 'n afstand, oe, hier kom reisigers verby. Plannetjies. Ons kan geld maak uit die man uit. Ons kan geld maak uit die simpel jongste boetie van ons uit. Pa wou hom ons voortrek. Kom ons verkoop hom. Maak 'n paar dollar. Maak 'n paar rand. Hulle verkoop hom. Daar gaat hy. Weg. Na 'n vreemde land toe. Broers wat hom aangerand het, hom in 'n put gegooi het, hom verwerp het. En hom verkoop het. En sê, dit is nie een terugslag nie. Dit is wat hy noem, 'n versameling van terugslag. Vir 'n jong man van 17. Kom aan in Egipte,
word weer verkoop. Beland in een paleis. En daar is een tannie, Potifarse vrouw. Een listige tannie. Een tannie wat herhaaldelijk probeer om hierdie aantrekkelijke jongman te verlei. En uiteindelijk kom op die punt wat sy blatant van in sy gezicht sê, kom sla bij mij. Ek hoef dit niet te verduidelik nie. Sy wou nie slaap nie. En daar die jongman, na al die terugsla, hou aan God vast. En hy maak een keuse. Nee, ek sal dit niet doen nie. Dit is nou een oop uitnodiging hoor. Kom, slaap bij mij. En hy hardloop. En sy gaan aan het gil. En sy lieg oor wat gebeur het. En Josef beland in die tronk. Wauw. Praat van terugsla. Praat van terugsla. Praat van pogings om jou moedeloos te maken, om jou bang te maken, om jou in trirat te krijgen, om jou hooploos te maken, jou hoop te steel. Alles gebeurt met hom, keer op keer, weer en weer. Dit is die leven van Josef. Kom, ek gaan, of jullie oomblik, ga goed terug, naar Paulus toe. Paulus, Romeine 5. Zwaar krijg, kweek volharding. Volharding kweek echtheid van geloof. Echtheid van geloof kweek hoop. Sien jy iets hiervan in Josefse leven? Hoor jy die zwaar krijg? Hoor jy die terugsla? Hoor jy die volharding? Die aanhou, voor en toe. Ek is weg van mijn pa af. Ek is weg van mijn bekende land af. Ek is liefdeloos behandeld door mijn eigen familie. Ek is in een put gegooi. Ek is aangerand. Ek is verkoop. Ek is weer verkoop. Lieve aarde. Ek is verlei. Ek sit in de tronk onskuldig. Maar zwaar kry kweek volharding. En volharding kweek echtheid van geloof. Sien jy echtheid van geloof bij Josef? Een jong man wat aan God vasthou en niet los nie. Nie sy rug op God draai nie. En so word hy een symbool van hoop. Vandaag, voor ons allemaal. Voor ons allemaal. Jullie weten waar eindig sy verhaal. Ik wil het vir jou lees. Eindelijk niet eindig, nie, dit is een deel van sy verhaal. In Genesis 41. Toe al die farao sy seelring af en steek dit aan Josefse vinger. Daar is voor Josef uitgeroep, betoon om eer. So is Josef oor die hele Egypte aangestel. So is Josef oor die hele Egypte aangestel. Dit is so 13 jaar later, min of meer. As Josef gaan sit het, as Josef geretireer het, as Josef teruggegaan het, as hy hierdie terugslag in sy lewe nie saam met God en met God deurgegaan het nie. En dis nie net een terugslag nie, dis terugslag op terugslag op terugslag. Het hy nooit by daardie punt in sy lewe gekom, van oor die hele Egypte aangestel. Tweede belangrijkste persoon in Egypte. Hy is nie eens 'n Egyptenaar nie. Hy is nie eens 'n Egyptenaar nie. Maar dis wat God doen. Dis wat God doen, wanneer jy die regte besluite en die regte keuses maak in jou lewe. En dan wil ek afsluit met een laaste verhaal. Dit is die verhaal van Rut. Die verhaal van Rut. Net vinnig die achtergrond van die verhaal van Rut. Die verhaal begin eindelijk met Naomi. Naomi. Naomi en haar man Elimelek. En hulle twee seuns in de droogte tijd in Israël, hulle trek weg Moab toe. Nou weer eens is diezelfde situatie met droogte in daardie tijd, wat ons nou met Josefse broers beleef het, diezelfde gebeur nou met Naomi. Daar gaan Naomi en Elimelek en hulle twee seuns, hulle gaan Moab toe. Want daar moet water wees en daar moet kos wees vir die vee.
daar sterf Elimelek, haar man, en sy word 'n weduwee. Intussen trou haar twee seuns met twee Moabitiese vrouwens, met ander woorde, ander ras, ander kultuur. Trou met Orpa en met Rut. En al twee seuns sterf. So wat gebeur met Naomi? Sy verloor haar man, sy word 'n weduwee. Nou kom ek verduidelik dit vir jou in Bybelse tyd, spesifiek die tyd wat sy geleef het, hoe dit gewerk, as jy 'n weduwee is. Die ekonomie van daardie tyd, as ek nou daai woord kan gebruik in daardie konteks, die ekonomie van daardie tyd het hom nie geleen tot vrouens wat werk nie. Vandag is het algemeen, maar in daardie tyd het die ekonomie hom geleen tot mans wat werk en vrouens wat by die huis bly. So as 'n vrou 'n weduwee geword het, die oomblik wat sy 'n weduwee word, is sy aangewees op haar kinders. Sy is afhankelijk van haar kinders vir versorging. Wat gebeur in hierdie situasie? Sy verloor haar man en haar kinders. Sy word verlaag tot die status van bedelaar. Naomi word 'n bedelaar in daardie tyd. Mense praat van 'n terugslag. Jou man gaan dood, jou twee seuns gaan dood. Jy's in 'n vreemde land, jy's nie in jou land nie, jy's in Moab. En al wat jy het, is twee skoondogters. En toe sê Naomi, in Rut 1 vers 8, sê sy vir haar skoondogters die volgende: julle moet liever teruggaan. Hoor gaga? Retireer. Gaan terug. Hier is 'n geweldige terugslag. My man is dood, julle mans is dood. Gaan terug. Rut 1 vers 8. Julle moet liever teruggaan na julle ouerhuise toe. Mag die Here sy liefde aan julle bewys, soos julle aan die oorledenes en aan my liefde bewys het. So lief as wat julle was vir my seuns, so lief as wat julle was vir my, gaan terug. Ek maak julle vry, gaan terug. Wat 'n baie billike versoek is. Baie, baie billik. Naomi wil teruggaan na haar mense toe, na die bekende toe. En sy sê vir die Moabitiese dogters van haar, skoondogters van haar, julle kan teruggaan. Ek nooi julle. Dit is net beter vir julle. Want sy sê in vers 13, die Here het teen my gedraai. Die Here het teen my gedraai. Is dit nie baie keer hoe ek en jy voel, as ons terugslaa ervaring, terugslaa beleef? Sy is net eerlik genoeg om het te sê. Ons sit sulke maskertjies op. Hoe gaat het met jou? Nee, fantastisch. Slawe dat die Here teen my gedraai het. Daai deel sê ons net nie. Ons voel hom net hier binne. En dan in Rut 1 vers 16. Hierdie is so mooi. Hierdie is so vir jou en vir my om te leer en te vat en te leef. Maar Rut het geantwoord: moet my toch nie dwing om van u af weg te gaan en om te draai nie, om terug te gaan nie. Want waar u gaan, sal ek gaan. Waar u bly, sal ek bly. U volk is my volk en u God is my God. Wat is die keuse wat Rut maak? Niemand kan hierdie keuse namens haar maak nie. Sy sê vir haar skoonma, dis 'n mooi gedagte, dankie vir die uitnodiging om te kan teruggaan. Maar nee, ek gaan vorentoe saam met jou. En ek vertrou jou God. Jou God is my God. Dis hoekom sy hierdie keuse maak. Dis 'n geloofskeuse. Dis 'n vertroue keuse in God. En daar gaat sy. En eerlik en Naomi kom terug in Bethlehem. En die mense sê, is dit nie Naomi nie? Laat lanklaas gesien. Wat sê Naomi vir hulle? Noem my Mara. Noem my Mara. Bitterheid. Ek is bitter. Want die Here het sy rug op my gedraai. Die Here het my vergeet. Die Here het my te nagekom. Ek is mal oor hierdie vrou se eerlikheid. As ons net so eerlik word, dan kan daar vir ons ook genesing kom, ook gesond word kom, ook 'n kragtige vooruitgang kom. En nou sit Naomi, die weduwee wat nie meer kinders het nie, behalwe die een skoondogter,
Rut zelf het haar man verloor, een weduwee, sonder kinders. Hier is die twee nou terug. Nou wat doen Rut? Rut is die jong ene, sy is die een wat in die lande gaan loop. Weduwees het in daardie tyd, en bedelaars het in daardie tyd, die koringare wat geval het, soos hulle geoes het, opgetel, dan het hulle daarom kos. En daar sien een man haar raak, Boas. Dis hoe God voorsien. Maak jy die keuse om vorentoe te gaan, en God sal voorsien. Een man Boas sien haar raak. Hy begin sy werkers vraag, hy hoor haar story. En hy sê vir sy werkers, sorg dat sy water kry. Moenie worry, as hy van die gerwe, van die are uit die gerwe uithaal nie. Dis oké. Okay. Dis ongekend. Dis 'n Moabitiese vrou. Dis 'n Moabitiese weduwee. Dis 'n Moabitiese bedelaar. En God voorsien, dat Boas sê, laat val extra are vir. Sy kan by die gerwe die are uithaal, en sorg dat sy water kry. Dis God, julle. Dis God. Dis sy guns, dis sy goedheid. Dis ek om jou om kan vertrou. Maar wie, moet nie wacht vir jou oom, of jou tannie, of jou pa, of jou ma, of jou huweliksmaat, of jou vriend, of jou vriendin, om die keuse te maak van, ek gaan voorin doen. Dis jou keuse, wanneer terugslag oor jou pad kom. En uiteindelik, trouw Boas met Rut. As hy teruggegaan het, het dit nie gebeur nie. Boas is 'n belangrike man. Hy trouw met hierdie Moabitiese bedelaar. Hy raak lief van. Hy versorg, hy dra op die hande. Deur dit kom haar versorging vir Naomi. Die Here kom seën vir Rut en vir Boas met 'n kind. En weet julle, die boek Rut het net 4 hoofstukke, net 4 hoofstukke. Eindig, so mooi, waar Naomi sit met haar kleinkind op haar skoot, waar sy eers Mara was, bitterheid, die Here het sy rug teen my gedraai, sit sy met haar kleinkind, met 'n gesig wat straal van blydskap en van tevredenheid, want God het hierdie terugslag gevat en dit oorwinning gemaak. As Rut teruggedraai het julle, dan was die boek Rut nie in die Bybel nie. Daar is 2 boeke in die Bybel, 2, wat na vrouens vernoem is. Net 2. Esther en Rut. Rut sou nie daar gewees het, as hy geritereer het. En as jy verder gaan, die naam Rut, staan opgeskryf in die geslagregister van Jesus Christus. Jesus Christus kom uit die geslagsregister van Rut. Dis God se guns. As jy terugsla in sy naam, met volle vertroue in hom hanteer, vorentoe saam met hom. Ek vertrou u Here, ek tree in die donker. Dis moeilik, dis swaar, dis waag, dis risiko. Ek vra my hoekoms, ek vra my waaroms. Noem my Mara for that matter, maar ek gaan vorentoe saam met u. Saam met hom. Moses het nie teruggedraai Egipte toe nie. Hy het ongelukkig die beloofde land gemis, maar die volk is daarin. Die volk is in die beloofde land. Dit was sy roeping in sy lewe. Om die volk uit Egipte uit te lei, die beloofde land in. Nehemia het nie opgehou bou nie. Toe Sanballat kom, toe maak hulle planne. Hierdie muur sal ons herstel. Die muur is herstel. Want God is getrou. God is betroubaar. Josef is deur 'n reeks terugsla, die een na die ander. Hy het die tweede belangrikste persoon in Egipte geword. Want jy sien, swaar kry kweek volharding, en volharding kweek egtheid van geloof, en egtheid van geloof kweek hoop. En Rut, die ou Moabitiese bedelaar weduwee vroukie, is met Boas getroud, geseën met 'n kind. En die boek Rut eindig gelukkig, tevrede, vol lof en dankbaarheid aan God.
Dis jou leven. Dis jou leven. Dis die story wat God wil skryf oor jou leven en my leven. Die story van een Moses, die story van een Rut, die story van een Nehemia. Dit hang af hoe jy die terugslaan en jou leven gaan hanteer. Ek sluit af met de laatste aanhaling. Wees net bewus hiervan vir jou pad vorentoe. The more God wants to use you, the more likely you'll be tempted to quit. The more God wants to use you, the more likely you'll be tempted to quit. Dalk sit jy nou hier, jy wil moed opgee, jy het dalk reeds moed opgegee, maar God deur sy woord en sy waarheid kom en vir jou een nieuwe vuur en een nieuwe kracht gee, mag jy net weer sy hand sien in jou leven, die vuur van sy gees ervaar, jouself opstel vanavond en sê, Here, ek gaan waag, ek gaan hierdie sprong neem, voor en toe. Ek gaan nie bang wees nie, ek gaan nie moedeloos wees, ek gaan nie hooploos wees, ek gaan nie retireer nie, ek gaan nie sit nie, voor en toe, saam met u, skryf u story oor my leven, Here, die story van een Josef, die story van een Rut, skryf dit oor my leven. Het is Godse uitnodiging vir jou. Kom ons bid. Here, help ons. Lewe is hard met tye, ongenaakbaar, vol teleurstellings, vol terugsla, vol swaarkry, vol pijn, vol seer, vol moedeloosheid, vol hooploosheid. Here, maar uiteindelik is U een goeie God. Elke story in die Bybel, elke verhaal, motiveer ons en inspireer ons om saam met U vorentoe te gaan, al is ons omstandighede so zwaar, so moeilik, so donker, so sleg. Here, kom gee ons die waagmoed van een Josef en een Rut en een Moses en een Nehemia. Here, geef ons die geestesoe van een Agap om saam met U deur teleurstellings te gaan, deur terugslaag te gaan. Here, kom skryf die story van my leven. Soos U wil. Ek vertrou U. Ek geef jou tyd sommer net vir stil gebed. Antwoord jy self die Here. Dit wat jy gehoor het. Antwoord hom, wat is jou besluit, wat is jou keuse, wat is dit wat jy vir hom wil sê? Jy het nou tyd vir stil gebed, sê dit vir hom. Maak die keuses. Jy moet die besluit neem. Jy moet die eerste tree gee. God sal sorg vir die einde. Sê dit vir die Here vanaf. Here, ons maak die keuse vanaf. U sê, dit is ons keuse, dit is ons besluit. Here, dis nie so blinde besluit nie. Want U is een goeie vader. U is een Abba vader. So, dis eintlik een baie intelligente besluit om U te vertrou. U die almagtige. U die liefdevolle vader. U wat alles besit, wat alles beheer. Ten spuite van ons omstandighede, Here. Ten spuite van donker en zwaar. Ons kies om U te vertrou, Here. En dat U ons sal dra, deur hierdie terugslaan. You're a good, good father. That's who you are. Amen.